Daar is jou moeder. Nie met implikasie jou broer en jou suster. Daar is jou moeder. Die susters woorde met geweldige trefkrag. Woorde wat ongelooflik baie invloed in 'n gemeente behoort te hê. As 'n mens lees van die agtergrond van die Johannes Evangelie. Johannes die skrywer van die Evangelie, sy uitkyk op die lewe is in die begin baie eenvoudig. Johannes sê wat reg is reg. En wat verkeerd is verkeerd. Daar is iets tussenin. En hy sê dinge is nie naaste by so ingewikkeld as wat mense dit soms wil maak nie. Johannes kom vanuit 'n tipiese Griekse denke en hy sê die lewe word verdeel in lig en donker, reg en verkeerd. As jy deel van die een is, dan is jy noodwendig nie deel van die ander nie. Hy sê God is die wingerdstok en ons is die lote. En die lote is vas aan hierdie stok. En dan groei dit en dit word reggesny. Of het is doodgewoon nie deel van die stok nie. En dit word weggegooi en verbrand. Johannes sê Jesus is ons herder en ons is sy skape. En dit kom vanuit daardie ou agtergrond van Israel die herder wat sy skape geken het. Maar die skape wat ook die stem van die herder geken het. Altyd daarna geluister het en hom dadelik gevolg het. Die wat sy stem nie geken het nie geluister nie. Hulle het nie gevolg nie. En hulle het verdwaal. Johannes sê, jy of die lig of die duisternis lief. En die wat die lig lief het, lewe volgens die waarheid. Die wat die duisternis lief het, leef die leuen. Wie Jesus ken, sê hy ken die Vader. En wie Jesus nie ken nie, ken die Vader ook nie. Dan kom Johannes en hy sê, wie glo sal lewe. En wie nie glo nie, sal verlore gaan. Wie na God toe gaan, sal nooit weer honger en dors wees nie. Maar wie van God wegvlug, sal altyd honger wees en dors wees. Jy kom by die kraal in, by die hek, of oor die muur. En so kan ons aangaan, jy te gaan put in die Johannes Evangelie. Jy is hier of daar, maar jy is nooit op albei plekke nie. En dan gaan kyk ons hoe Johannes vir Jesus beskryf. En dit is volgens Johannes net so eenvoudig. Johannes sê Jesus is ons herder, die Messias, die redder, die ware lig, die wynstok, die ware brood, die goeie herder, die ingang na die kraal. Jesus is die woord, die wandelende boodskap, die teer liefdesbrief van God. Want God is liefde, sê Johannes. Die God liefhet, is 'n kind van God. En wie nie liefhet nie, ken God nie. As jy liefhet, dan is jy aan God se hoek. As jy hom nie liefhet nie, is jy aan die ander kant van die kruis. God se teenstander, want hy is liefde. Die liefde, sê Johannes, is verder baie maklik om te verstaan. Want hierdie liefde is om te doen. Dit is om te gee. Dit is om te gee. Jesus het sy disippels lief en daarom was sy hulle voete.
So maklik, so eenvoudig. En as julle my liefhet, sê Jesus, sal julle mekaar se voete was en sal julle my gebooie bewaar. Jy sien, Johannes sê lief hê en doen gaan saam. Om lief te hê is net lippetaal nie. Jy het die liefde en daarom doen jy dit. Of jy laat dit na om te doen. En dan is jy doodgewoon net liefdeloos. Ja, en so terloop sê Johannes, die meeste probleme tussen mense word opgelos en mekaar lief te hê. En soms maak Johannes het selfs makliker. En die dinge ingewikkeld raak. Verduidelik hy dit met die maklikste voorbeelde. Wil jy weet hoe lief God jou het? Eenvoudig. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy seun gestuur het. Wil jy weet wat dit beteken dat Jesus na sy Vader teruggaan? Eenvoudig. Hy gaan na sy pa se huis om vir my en jou elkeen daar 'n kamer te gaan voorberei. Om in die gastekamer te gaan slaap. Want ek en jy is belangrik vir God. Kyk eens aan die verhouding wat Johannes met Jesus het. Dan is dit net so eenvoudig. Jesus is die Messias, die Seun van God. Maar Jesus noem hom ook sy vriend. Iemand met wie hy alles saam in die lewe kan doen. Maak nie saak wat jy gaan doen nie. Of jy slaap of opstaan, of jy gaan kamp, of die sterre gaan tel. Ja, broers en vir Johannes is alles baie eenvoudig. Jesus is nie van hom 'n verhandeling oor maatskaplike aktivisme nie. Jesus is nie 'n vader waarom jy politiek verkiesing gaan veg of 'n lisensie om ander mense op te blaas nie. Nee, vir hom is Jesus sy vriend. Iemand by wie hy elke dag van sy lewe wil wees. Iemand wat Jesus baie lief gehad het. En iemand vir wie Jesus ook baie lief is. Dus lees jy Johannes 19 vers 26 baie mooi. Dan kom jy agter dat van al Jesus se disippels net Johannes by die kruis gestaan het. Net Johannes was teenwoordig toe Jesus gesterf het. Al die ander het weggehardloop. Hy alleen het saam met Jesus sy lyding aanskou. Hom kom groet, kom ondersteun. Want dit is hoe Jesus was. En daarom is Johannes ook so. Natuurlijk, toe Johannes daar voor die kruis gestaan het, nie alles verstaan wat om hom gebeur nie. Maar uiteindelik het nie vir hom saak gemaak nie. Wat hom betref, was Jesus daar. En daarom was hy ook daar. Hy was nie op 'n afstand soos Petrus gewees nie. Hy was nie soos Petrus wat in die hitte van die oomblik gesê het, ek ken hierdie man nie. Nee, sê Johannes, ek ken hierdie man, hy is my vriend, maar hy is ook my Here, en ek is sy disipel. Ek wil hom dien, en daarom is ek hier. Dus wat leer ek en jy vandag by Johannes? Ons leer dat ons verhouding met Christus Jesus glad nie so ingewikkeld hoef te wees nie. Loyaliteit teenoor Jesus, navolging van Jesus, het niks te maak met daardie foutvrye lewensfilosofie wat die Fariseërs so graag voorgehou het nie.
Nie om Jesus te ken, moet jy eenvoudig na hom toe gaan en hom volg. En jy moet kies, jy saam met hom, of jy is nie saam met hom nie. Daar is iets tussenin. En daarom staan Johannes daar, die enigste disipel, wat kans gesien het om dit te doen. En wat maak Jesus? Die een wie hy die liefste gehad het, aan hom vertrou hy sy ma toe. Kan jy na my ma omsien, vra hy vir Johannes? Ja, wat Johannes ingestem. Waarop Jesus antwoord, maar daar is vir jou nog 'n seun. En kyk mooi na mekaar. Dus waarom maak ons dinge soms so ingewikkeld om 'n navolger van Jesus te wees? Waar het ons vasgehou? Waarom is daar soms so min sigbaar van God se liefde in mense te sien? Waarom breek dit in ons lewens? Waarom moet ons so baie relasies of verskonings om Jesus nie te volg nie en mekaar se laste nie te dra nie? Johannes sê, jy kies vir Jesus, dan is jy in sy hoek. Of jy kies teen hom, dan is jy nie in sy hoek nie. Jy kan nie skeieregter speel nie. En as jy in God se hoek is, dan erken jy sy stem. En jy hoor wat hy vir jou sê. Ja, jy jaag die liefde na. Want dit wat is wat God is. God is liefde. En omdat jy sy liefde najaag, is jou verhouding met ander eintlik ook maar baie eenvoudig. Want God se liefde in jou lewe versorg jy die een wat nie middele het nie. Jy deel is met iemand wat weggedwaal het en jy lei hom terug na die Here toe. Jy tree saam met die wat treur en jy lag saam met die wat vrolik is. Die ding wat jy baie duidelik hoor wat Jesus vir jou sê is, sien jy, daar is jou ma. En sien jy, daar is nog 'n broer. En nog baie ander broers en susters wat ek aan jou toeken. En jy neem hulle spreekwoordelik in jou huis in. En jy sien om na hulle, versorg hulle, wees lief vir hulle. Jy hou hulle vas wanneer hulle in die nag van die lewe is. Jy kuier saam met hulle wanneer hulle vrolik is. Ja, wanneer die son vir almal skyn. Jy los jou broer en suster nie alleen nie. Jy is daar vir hom of haar. Want hulle is God se mense. En daarom jy, wat ook God se mens is, sy broer en suster. Maar waar lê die kortsluiting? Waarom die verskil in die kerk? Waarom nie altyd die uitwerk van ander mense? Waarom die liefdeloosheid? Waarom ons soms in ons harte rondloop? Waarom daar die hardheid, die ongenaakbaarheid? Dit mag ons nie. Dis mos nie hoe dit lyk vir mense wat aan die Here se kant werk nie. Waar raak ons vas? Wat verstaan ons nie? Wat weet ons nie? Wat glo ons nie? Wat is daar meer om te glo as wat Johannes so eenvoudig en duidelik vir ons bring? Dis soos ek weet nie. Ek wens ek het dit geweet. Daardie Vrydag toe Jesus in die kruis gehang het, glo ek,
het Jesus met 'n traan in die oog van blydskap na Johannes gekyk en ook geglimlag terwyl hy in pyn was. Ek sekerheid vir Johannes gesê, dankie my vriend. Dankie dat jy hier is waar ek ly en swaar kry. Dankie dat jy my liefde vir jou op hierdie manier beantwoord. Jy jou daar wees, jou teenwoordigheid, jou omgee. Dankie vir 'n vriend soos jy. Aan so 'n vriend sal ek my ma toevertrou. Broers en susters, hoe lyk God wanneer hy na ons kyk? Glimlag hy? Wie weet dit, of is dit maar ook net soms? Amen. Kom ons bid saam, kan maar net so bly sit. Here, dankie dat U ons lief het. Dankie dat ons kan hoor en sien en kan praat. Dankie dat ons mense rondom ons kan hoor, mekaar kan raak sien en met mekaar kan praat. Dankie dat ons met U kan praat. Dankie Here dat U ons so ongelooflik seën. U vergewe so moontlik, want U verstaan dat ons maar net mense is. Daarom, al het U reeds soveel vir ons gedoen, vergewe U ons steeds en seën U ons steeds. Vergewe ons Here, want ons het alweer gesondig. Ons sit in ons eie hoek. Ons hoor nie U stem nie, al herken ons dit. Waar ons van gevaar en seer kry, Here, maak ons vol begrip en deernis. Maak ons positief. Help ons vandag en elke dag om ons beste te gee. Open ons ore, Here, sodat ons U stem kan hoor. Open ons oë, sodat ons U werk kan sien. Leer ons, Here, om ons besig te hou met die dinge wat ons kan verander. En dit wat ons nie kan verander nie, vir U te gee. Leer ons ook, Here, om ons sonde deur U oë te sien en dit net so te haat, dit te bely, dat ons nie kan lewe. Dankie vir die wete, Here, dat wanneer ons soms so ontsteld is, dat ons nie eintlik kan bid nie. Wanneer ons nie weet wat om te bid nie. U na ons gees luister en ons antwoord. En as ons vra, Here, dat U ons sal seën. Seën ons net sodat ons ander kan seën. En wanneer U ons vra vir U woord, gee dit net sodat ons dit vir ander kan vertel. Ons bid vir hulle wat verlore is en U nie wil vind nie. Ons bid vir hulle wat onregverdig veroordeel word. Vir hulle wat dit baie moeiliker as ons het. Vir hulle wat alleen is. Vir hulle wat niemand het nie, wat siek is, wat bekommerd is en wat bekommerd oor ander is. Dankie Here dat U ons hoor. Dat U ons die vriende noem. Dat U ons vir mekaar gegee het om na mekaar om te sien, na mekaar te kyk, mekaar te omhels, regop te hou en vas te hou. En ja, Here, dankie dat U ons Vader is. Maar U is, het ons niks meer nodig nie. In Jesus naam. Amen.